Nou hoe sê hulle as jy 'n produk wil toets? The proof is in the pudding. Nou hier is ons die proef. Die pudding is natuurlik hierdie ultimate stand wat Sensation ontwikkel het. En ek kan vir jou uit my hart uit sê 'n super kompeterende setup wat jy kan gebruik as jy nou regtig ernstig wil kompeteer. Wat maak hom so uniek? Julle sal sien dat die voor- en die agterarmpies kan natuurlik skuif met hierdie knoppe. So met ander woorde, as jy langer stokke het, skuif jy die voorste enetjie vorentoe en die agterste ene agtertoe. Hy het lekker groot knoppe wat ordentlik vas kan trek. Binne-in het hy 'n rubber wat op sulke gleefies vastrek en daai rubber maak dat hierdie armpie nie kan gly nie, want baie keer wat gebeur as jou stok 'n bietjie swaar is, dan val die armpie vorentoe of agtertoe. Nou hierdie hele boonste stuk is gepowder coat. So met ander woorde, dit verhoed dat hy roes en al daai goed. Soos jy al hierdie komponente sien, gaan alles in 'n drasak. Met ander woorde, elke plekkie, elke dingetjie het 'n plekkie daarso. Hy tot wat hulle noem 'n klein battle tray wat ook met 'n baie ordentlike skroefietjie vaskom. Jy kan natuurlik hierdie ouetjie vorentoe en agtertoe skuif en jy kan al jou botteltjies waarmee jy hengel of jou, soos byvoorbeeld waarvoor ek lief is, my custard, kan jy daar insit. Dan natuurlik die tripod gedeelte, soos julle hier kan sien as hy opslaan, het hy soos 'n, wil amper sê 'n sluitmeganisme wat keer laat hierdie voete toedruk. Ordentlike harde, soliede joints wat hy van gemaak is. As jy afkom hier na die voetjie toe hierso, die oomblik wat jy daai ouetjie druk, gly daai voetjie op en af. En wat my natuurlik baie beïndruk, is die voetstuk. Nou druk hy nie weg in die modder nie. Met ander woorde, jy het nie daai voete wat so pad gee nie. So Sensation het weer gegaan en hulle het absoluut gaan dink en 'n ordentlike designwerk gemaak van iets wat baie belangrik is, natuurlik jou stand. Dis soos jou kombuis, as jy gemaklik is in jou kombuis, dan kook jy net lekkerder. Ek het vandag soos 'n kampioen gehengel. Niks was in die pad gewees nie, niks was te min nie. Ek het my klein battle box opgesit en wat 'n voorreg. Baie dankie, Sensation.